Nou kan jy die Bybels oopmaak by Kolossense hoofstuk 3, gaan bietjie wegbreek. Wat gebeur het is in die week, moes in die Vrystaat en in die Kaap eindelijk met predikante gaan praat oor 'n moeilike onderwerp. En hoe meer ek het bestudeer het, ek het later begin en twee boodskappe voorberei, een vir die predikante en een vir die gemeente, en ek het vir myself 'n dubbelstel notas gemaak, dink die toepassingsverskil vir herders en vir gemeentelede, alhoewel daar baie ooreenkomste is, oor die tema geestelike volwassenheid. En dis iets wat my in die week ongelooflik baie gehelp het, inteendeel, wanneer jy met mense oor dit praat, dan kom jy achter is iets waarin ons allemaal hulp nodig het. Inteendeel, ek moes die predikante nogal, ons moes nogal vir hulle sê, weet jy wat, as jy klaar is met dit, hou nou op aan jou gemeente, dink en sê hoe geestelik onvolwassen jou gemeente is, en dink aan jouself. En dit is een van die dinge, jy is geneig om te dink aan die ander mense, maar dit is iets wat jy na jouself moet kyk. Nou, ek gaan een gedeelte lees in Kolossense 3, maar daar gaan ek so paar ander verse vir julle wys. Volg saam met my Kolossense 3 vanaf vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, stop net gou daar. Dit beteken, as jy vanoggend hier sit en jy bely dat jy 'n kind van die Here is, jy bely dat jy het vir jouself gesterf en in Christus opgestaan het. Soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Nou ek wil eendag 'n reeks oor Kolossense doen, ek sal dit baie graag wil doen. Ek dink nie as hy sê bedink die dinge wat daarbo is, dan praat hy van die strate van goud en hoe dit daar gaan wees nie. Ek dink hy bedoel hoe jy daar gaan lewe as jy in die hemel is en jy gaan soos Jesus wees. Vers 4, wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid, wat afgodediens is, waardeur die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeër gewandel het, toe julle daarin geleef het. Maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toren, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het en julle heel met die nuwe mens bekleed het wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper, waar daar nie Griek en Jood, besnede en onbesnedene, barbaar, skuth, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Bekleed julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Ek gaan net tot daar lees. Ek gaan nie, mens kan eintlik hierdie gedeelte vers vir vers spreek, elke vers op sy eie. Ek het net besef, wat my gehelp het is, en dis gewoonlik hoe die Here werk, jy berei iets van ander mense voor, en op die ouene sien jy word meer daardeur gehelp dalk as die ander mense self. Die Bybel maak verskriklik baie daarvan om geestelik volwassen te wees of om kinderagtig te wees. 'N moeilike stuk, blaai gaan na 1 Korintiërs toe, 1 Korintiërs hoofstuk 3. Paulus het hierdie mense goed geken, ek dink dis bitter moeilik om dit persoonlik vir iemand te sê, maar hoor hoe sterk is hierdie taal in 1 Korintiërs hoofstuk 3, bijvoorbeeld. Paulus sê vir hulle en ek, broeders, kon met julle nie spreek, soos met geestelike mense nie. Nou, wat hy eindelijk doen is, hy sê, weet julle wat, ek kon nie eers met julle praat as christene nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kindertjies in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spuis nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nou nog nie daartoe in staat nie, omdat julle nog vleeslik is, want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is, is julle nie vleeslik nie, en wandel julle nie na die mens nie. Ek sal nou so 'n bietjie meer oor dit sê, blaai na Hebreërs 5 toe. Die Bybel is vol beelde hiervan, en ek hoop julle het opgelet, dat ons al meer na die beeld van Christus moet wees. Beklee julle met die beeld. Nou, bijvoorbeeld in Hebreërs hoofstuk 5 vers 12,
Die Hebreërskrywer skryf vir hierdie mense: "Want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is." Petrus skryf: "Smag na die onvervalste melk," en dan gaan hy so aan, en laat ons daarin kan opgroei. Nou weet julle iets wat my gehelp het in my lewe, bly maar by Kolossense, gaan so 'n paar dinge daar vir julle wys. Die Kolossense se agtergrond, wil julle moet gou iets saam met my raak sien, gaan ek vir julle 'n definisie gee van geestelike volwassenheid, ek gaan vir julle kenmerke gee van onvolwassenheid, kenmerke van volwassenheid, en dan is ons klaar. Maar in Kolossense 1 bijvoorbeeld, vers 9 en vers 10, daarom hou ons ook nie op nie van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid en te vra dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil in alle wysheid en geestelike insig, sodat julle waardiglik voor die Here mag wandel om hom te behaag. Wie van julle kan in daai vers sien, daar's 'n direkte lyn tussen wat jy leer en wat jy leef? Kan julle dit in vers 9 en vers 10 sien? In vers 9, kennis, in vers 10, dit verander jou lewe. Dis duidelik in daardie gedeelte. Vers 28 en 29 van hoofstuk 1, dis ons gemeente se slagspreuk. Hom verkondig ons terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in wysheid onderrig om elke mens volmaak in Christus Jesus voor te stel. Sien julle daardie lyn? Jy leer iets, jy leef iets. Die hele Kolossense is beklemtoon dit. Kolossense 3 vers 10, wat deel van ons teksgedeelte vanoggend is. Vers 10 sê, en julle jul met die nuwe mens beklee het wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. Met ander woorde, dit wat jy leer is dit wat jy moet leef. Efesiërs 4 vers 13, julle kan notas maak. Paulus gebruik Christus as die hoof van die liggaam en die liggaam leer Christus ken en die liggaam pas by die hoof. Nou kom ek gee 'n definisie. Hou julle Bybels by Kolossense 3 vers 10 oop. As Kolossense 3 vers 10 sê, en julle heel met die nuwe mens beklee het wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. Kom ek probeer dit baie eenvoudig. So ek reg wees, as ek sê geestelike volwassenheid is om minder van jouself te hê en meer van Jesus. Sou dit reg wees? Dit is in alle eenvoud. Geestelike volwassenheid is minder van jou en meer van Jesus. Dis dat jy minder van jou wys en meer van wie Jesus is. Dit beteken dat jy weet wie Christus is, dat jy kennis het oor hom, en dit beteken dat jou vrug dit wys. En jylle sal vir my sê, Jannie, dis logies. Ek het oor dit gedink. Weet jylle, die lineaal waarmee jy dit meet, was vir my moeilik. Jy kan, ek kan tou, nou Elmer is nou nie hier vanoggend, hy is in Pretoria, so ek kan van ons kinder. Elmer is ons enigste kind. Toe hy gebore is, jy is nogal oorweldig. Jy wil weet, jy weet, is jou kind, is hy reg, groei hy reg, is hy die regte gewig, eet hy reg. Elke, ek kan nie onthou nie, elke 4 of 6 weke, dan vat jy jou babiekie, ons het vir Elmer gevat na 'n kliniek toe, dan het hulle so kaart wat hulle op so tafel, dan meet hulle sy lengte, hulle het so skaalkie waarin hulle om sit, hulle vat sy gewig, hulle vra jou hoeveel eet hy. Elmer moes op 'n stadium nogal, hy het op 'n stadium melk gedrink uit 'n blik uit, S26 Gold for very hungry babies, want hy het goed gedrink. Nou meet jy, en jy is elke keer gespanne, is my kind reg. Nou, Elmer was toe so volmaak, hy is nou die nuwe standaard, hoor, waar volgens al die kinders van nou af meet. Nee, ek terg somme net, maar jy kan fisiese volwassenheid meet. Jy kan het meet in terme van jare, jy kan het meet in terme van ouderdom, waar behoort 'n persoon te wees. Ons doen dit met mekaar, ons sal sê, joh, vir die ouderdom is hy nog bietjie klein, ons doen dit. Maar jy kan nie geestelike volwassenheid so meet nie. Weet jy, jy kan intellektuele volwassenheid meet. Jy kan vir iemand 'n toets gee en sê, weet jy, waar staan jy intellektueel? En jy kan 'n toets skryf en jy kan intellektuele volwassenheid in 'n mate meet. Maar jy kan dit nie so met geestelike volwassenheid doen nie. Ek dink wat geestelike volwassenheid moeilik maak is, en om dit te kenmerk, kom ek noem dit vanoggend. Jy kan dit nie eers meet in terme van jou ouderdom vanoggend nie. Dit beteken nie noodwendig dat die oudste persoon in hierdie kerk die mees geestelike volwasse persoon is.
Jy kan dit nie eers meet in terme van ervaring nie. Baie dinge kan met ervaring opgebou word, geestelike volwassenheid nie noodwendig nie. Jy kan as kind van die Here die meeste ervaring in hierdie kerk hê. Jy kan die langste 'n Christen wees. Maar dit beteken nie jy is geestelik volwasse nie. En dit het my nogal getref. Jy kry nogal daarmee te doen as jy mense se reaksie hoor. Ek het vir julle gesê, my pa het eendag vir 'n sonnaskoolonderwyseres, hy het haar regtig verneder en 'n baie slegtelig, hy was ongered, maar hy het regtig vir haar gesê, man, dit wat jy nog moet leer, het ek lankal vergeet. Dit was die mees kinderagtige ding wat hy kon doen. Mense het al vir my gesê, moenie met my praat oor dit nie, ek dien die Here baie langer as wat jy oud is. Maar ervaring sê nie of jy geestelik volwasse is nie. Jy kan al die kennis hê, jy kan die slimste teoloog in hierdie kerk wees, maar dit beteken nie jy is geestelik volwasse nie. Kan dit nie aan kennis meet nie. Jy kan 'n titel voor jou naam hê, jy kan die dominee wees of wat ook al is. Beteken nie jy is geestelik volwasse nie. Net omdat jy 'n Bybelse waarheid vir iemand anders kan leer, beteken ook nie jy is geestelik volwasse nie. Jy kan die Here vir 50 jaar dien, maar jy kan al geestelik kinderagtig wees. Nou, ons kennis is duidelik dan nie die maatstaf nie. Ons jare as lidmaat van 'n kerk is nie die maatstaf nie. Hoe meet jy dit dan? Aan Christus. Dis al hoe jy geestelike volwassenheid kan meet. Kolossense 3 is duidelik, Kolossense 1 is duidelik. Geestelike volwassenheid beteken om al minder van jouself te word en al meer soos Jesus te word. Een van my vriende het nogal mooi gestel, ek praat met hom oor dit, want ek wil dit vir myself uitklaar. Hy sê, geestelike volwassenheid behels die ongelykvormigheid van jouself en gelykvormigheid aan Christus. Kom ek doen dit prakties. Wanneer jy in die week optree, sal mense dinge sê soos, maar dit is hoe Piet is, of sal hulle sê, nee, Piet tree meer op soos wat Jesus optree. Tree jy meeste van die tyd in lyn op met wie jy in jouself is? Of tree jy meeste van die tyd op in lyn met wie Christus is en wat hy van jou verwag? Ek dink wat ons moet doen is, ek dink jy moet jou op die kaart van Christus neersit. En jy moet jou meet in terme van dit, van die skrif. Al die gedeeltes het gesê tot kennis van Christus. Lyk my jy moet jouself op die kaart van Christus sit, op die Bybel neersit, en jy meet jouself van dit, en dan gaan jy weet of jy geestelik volwasse is. Dit kan wees, dit kan tot beteken, dat die jongste Christen in hierdie kerk meer volwasse is geestelik, as die oudste Christen in hierdie kerk. So ek dink nie eers predikante kan dan sê, maar ek is daarom die predikant, dit beteken niks in terme van geestelike volwassenheid nie. Wat my gehelp het, en die aandiensmense weet dit, is die ander rede hoekom ek het vanoggend wou doen. Die aandiensgroep, ons het 'n pad saamgestap oor sekere kenmerke. Blaai gou by na Romeine 12 toe. Hierdie bly vir my 'n maatstaf waaraan jy jouself kan meet of jy geestelik volwasse is. Met die aandiens het ons dit nou in baie detail gedoen, baie van daai verse, maar byvoorbeeld in Romeine 12, en ek gaan nie die stuk lees nie, maar vat net julle oë en kyk net vinnig na 'n paar verse. As jy geestelik volwasse is, dan sê jy uit vers 1 uit verstaan, jou lewe is 'n offer aan Christus. Jy behoort aan hom, jy behoort nie aan jouself nie. Jou hele lewe is 'n offer aan Christus. Vers 2 beteken, jy weet wat die wil van God is. Kan ek julle help met dit vanoggend? Geestelike volwassenheid is nie 'n ervaring wat jy kry, sonder dat jy weet wat die wil van God is nie. As jy nie, Hebreërs 5 vers 12 tot 14 is duidelik, as jy nie weet wat die wil van God is nie, weet, kan jy nie eers tussen goed en kwaad onderskei nie. Is dit nie 'n kenmerk van 'n kind nie? Kinders groei in dit. Kinders word groot en hulle kan nie altyd tussen goed en kwaad onderskei nie, hulle sukkel. Dis hoekom jy vir 'n kind moet sê, asseblief moenie jou hand op die stoof sit nie, jy gaan vir jou brand. Maar soos wat 'n kind volwasse word, leer hy om tussen goed en kwaad te kan onderskei. En dis tragies in die geestelike, wanneer mense lank die Here dien, en omdat hulle nie die wil van God ken nie, kan hulle nie tussen goed en kwaad onderskei nie. Vers 3, jy sal nederig wees, jy sal verstaan, jy het niks in jouself nie. Vers 10, jy sal hartlik wees teenoor ander. Kan ek nou wel iets sê? Geestelike volwassenheid word getoets wanneer jy nie in goeie omstandighede is nie. Geestelike volwassenheid word getoets wanneer jy swaar kry.
Tannie Tina sê dit mooi, sy het die mooiste woorde gesê vir oggend, ons praat oor dit, en sy sê, geestelike volwassenheid, ek kan nie haar woorde precies onthou nie, sy sê, dis die ding wat vir jou partij keer in die skande gaan steek op die tyd wat jy dit die minste verwag. En wat sy daarmee bedoel is, en sy is 100% reg, dis daar wanneer die lewe vir jou druk, dis daar wanneer mense met jou lelik is, mense jou onregverdig hanteer, en hoe jy dan optree. En dan sien jy wat jy is. Vers 16, jy sal eensgesind wees met ander gelowiges. Vers 17, jy sal nie kwaad met kwaad vergeld nie. Wat doen kinders? Ek en my broer was die beste voorbeeld wat jy hiervan kon sien. Ek en my boetie was so technisch oor kwaad met kwaad vergeld, nie, dat as my broer my geslaan het, dan slaan ek hom precies so hard terug. As hy my twee oue terugslaan, dan sê ek vir hom, jy is een voor, ek skuld jou nog een. En ons sou dit uitgewerk het, totdat dis hoe jy kwaad met kwaad vergeld. En dis tragies as ons dit as kinders van die Here doen. Wanneer iemand iets aan my doen, en ek doen precies dieselfde terug, want dis wat die persoon verdien. Jy, vers 21, jy laat jou nie dier die kwaad oorwin nie, maar jy oorwin die kwaad dier die goeie. So waar staan ons? Het lyk my geestelike volwassenheid word gemeet in hoe ver jy gehoorsam is aan dit. Maak nie saak hoe lank jy Christen is nie, maak nie saak hoe oud jy is nie, maak nie saak wat jou titel is nie. Kom ek noem kenmerke van onvolwassenheid. Hoe weet ek as daar kenmerke van onvolwassenheid in my lewe is? Het jy al gesien hoe lyk het as mense kinderagtig is? Ek het een keer, weet julle, dis kinderagtig is 'n term wat jy vir groot mense gebruik wat soos kinders optree, nê? Dis wat jy doen. Nou, julle gaan dalk nou nie saam met my stem nie, maar ek onthou een keer van 'n man wat het julle al gehoor van 'n man cave? Die mans glo deesdae hulle moet hierdie plek hê waar hy van sy gesin af kan ontsnap. Hierdie man het letterlik 'n boonste verdieping gehad waarin hy 'n PlayStation of 'n Xbox gehad het. Ek praat van 'n volwasse man, my ouderdom. Hy het 'n PlayStation of 'n Xbox of iets gehad. As hy in daai vertrek is en TV-speletjies speel, mag sy vrou nie daar kom nie. Daai vertrek kan lyk soos hy wil, die goed kan rond lê en alles. En dis sy tyd. Nou dit lyk redelik kinderagtig as groot mans so begin optree. Ons weet 'n kind gooi 'n tantrum as hy nie sy sin kry nie, nee. Ons weet wat kinders doen. Ons weet 'n tiener meisiekind slaan die deur toe as haar ma iets sê waarvan sy nie hou nie. Ons weet 'n man slaan sy vuist teen die muur as hy ongelukkig was met iets. En die muur wen altyd, hoor. En dan sê ons, ja, maar jy is kinderagtig. Nou kom ek wys vir julle in ons teksgedeeltes. Kom ek wys kenmerke van geestelike onvolwassenheid. Wie van julle is nog by 1 Korintiërs 3? Kyk gou daarso. Ek wil net in ons teksgedeeltes vir julle wys kenmerke van geestelike onvolwassenheid. In 1 Korintiërs 3, wat was die probleem gewees? Paulus sê vir hulle vers 3, omdat julle nog vleeslik is, want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is, is julle nie vleeslik nie en wandel julle nie na die mens nie, met ander woorde, is dit nie die ou Jannie nie. Is dit nie wat jy doen, jy is kinderagtig. Jy is nie, jy lewe nie Christus nie, jy lewe die ou Jannie. Vers 4, want as die een sê, ek is van Paulus en die ander, ek is van Apollos, is jylle nie vleeslik nie? Waar het dit gegaan? Ek hoor hoe Louis dit hanteer by een sondag aandienst, een prachtige gedeelte daarie, maar kan ek een toepassing maak? Ek luister eerder vir soon, ek luister eerder vir soon, maak nie saak of hulle allemaal Christus preek nie, jy kies vir wie jy wil luister. Inteendeel, jy kies die ene wat meeste na jou smaak is, in een sekere sin. Een kenmerk van geestelike onvolwassenheid is om te weier, om te doen wat die Here wil hê jy moet doen. Wanneer jy swart en wit sien, die Here sê, ek moet kwaad hierdie goeie oorwin, en jy sê, ek sal nie. Blaai na Kolossense 3 toe, ons teksgedeelte. Die teks doen dit, die teks deel het self so in. Geestelike onvolwassenheid, vers 8 en vers 9. Maar nou moet jylle ook dit alles aflê, namelijk toren, woede, boosheid, laster, skandelike taal. Weet julle, ons sê baie keer, ons het rede om kwaad te wees. Maar dis meeste van die kere nie, Bybels rede nie. Ons vererg ons vir verkeerde dinge. Die Good News Bible vertaal nogal die een woord met hateful feelings. Sien julle die woord boosheid? Die woord boosheid beskryf 'n hart, waarin jy slegte gedagtes het, teenoor iemand anders.
dan wys dit vir my, Jannie, jy's geestelik kinderagtig, jy's geestelik onvolwasse. Om geestelik volwasse te wees, kyk na daai woorde, as hy sê, laster en skandelike taal, wat's die verskil? Ons ken die woord laster nie, om Gods lasterend te wees, beteken om oneer aan God te bring. Nou, ek dink nie dis wat daai woord daar beteken, ek dink daai woord bedoel teenoor mekaar, waar laster beteken, jy iemand beledig, jy skets 'n slegte beeld van 'n Christen by ander mense. Kom ek doen dit prakties. As iemand al ooit minder van 'n ander kind van die Here gedink het, oor iets wat jy gesê het, dan het jy gelaster. Dis wat daardie beteken. Sê ons moet 'n wag voor ons mond sit. As ek die oorsaak is, en ek sê iets van Raku, gebruik hom nou net as 'n voorbeeld, en ek sê iets van Raku, en iemand dink minder van Raku oor wat ek gesê het, dan het ek gelaster. Daai woorde, skandelike taal, beteken om letterlik die persoon af te kraak. Dis die teenoorgestelde as om, dis precies die teenoorgestelde woord, as om 'n persoon op te bou. En jou reaksie is eerder om hom af te kraak. Die persoon kan dit voel, dat jy nie van hom hou nie. Die persoon kan dit aanvoel, dat jy geïrriteerd is met hom, en dat jy neerkyk op hom of haar. So geestelike onvolwassenheid is wanneer jy soos die res van die wêreld optree. Wanneer jy te nagekom word, dan vergeld jy jouself. Dan skinder jy van ander, dan stel jy mense in 'n slegte lig. Dis om iemand af te kraak en af te sit. Het jy al agterkom hoe kan Christene mekaar byt? Ek en Salome het al vir mekaar gesien die huwelik. Jy nie iets vir die mans en die vrouens. In die begin het dit vir my nou baie gehelp. Partykeer sê jy dalk nie noodwendig iets verkeerd nie, maar jy sê dit om te byt. Jy maak so 'n grappie wat met so steekie is, om iemand seer te maak. Dis geestelike onvolwassenheid. Kyk wat sê vers 11. Vers 11 sê, waar daar nie Griek en Jood, besnede en onbesnede, barbaar, skif, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Wat sal die toepassing daaruit wees? Kan ek daai lelike R-woord gebruik? Rasisme? Wanneer jy 'n nasie bo 'n ander nasie, ag, dan is dit jou ou self, en is definitief nie Jesus nie, want die teks sê Christus is alles en in almal. Wanneer jy jouself verhef as gevolg van die nasie of die kultuur waarin jy is, en jy dink dis beter as 'n ander, dan is ek en jy geestelik onvolwasse. Ons is nie soos Christus nie, om afbrekend van ander nasies en ander mense te praat wat saam in Christus is. Nou het ek 'n vraag. Wanneer mag jy, die tekst sê, beklee jyself met Christus. Wanneer mag jy Christus uittrek en jouself laat geld? Wanneer? Wat weet jy wat doen ons? Ons kom partykeer en sê, weet jy, jy kan aan my raak, maar as jy aan my vrou of my kind raak, dan is dit verby. Ken jylle daai woorde? Ons het een keer gaan kamp, ek het jylle dit by een keer by aandiens vertel. Ons het gaan kamp en daar was kampers en hulle was lelik met ons kinders gewees. En net daar vererg ons as ouers ons, en ons sê, jy kan met mense lelik wees, maar ou gaan nie met my kind mors nie. Wie wat sê jy? Here, is dit werd, dat hulle met almal kan mors, maar is dit nie werd, dat hulle met my of my kinders kan mors nie. Dat hulle met my vrou mors nie. Dan gaan ek myself laat geld. Dan wil ek nie nou vir hulle wys hoe Jesus lyk nie, ek wil vir hulle wys hoe Jannie lyk. Dis wat jy doen. Ons het 'n gespottery in ons huis partykeer, waar ons sal sê, vandag is maandag, vandag is ek nie die dominee nie. Salome het vriende gehad, die pa was 'n predikant gewees, en hy sien sy dogter saam met 'n klomp ouens loop, waar sy nie moes wees nie, en op daai stadium, toe hy slaan ankers aan, hy ry verby en hy slaan ankers aan, en die een jong seun sê vir hom, maar jy oom, jy's 'n dominee, hy sê, vandag vergeet jy die dominee status, vandag gaan ek vir jou voeter, en hy het 'n ander woord gebruik. Wanneer mag jy jouself laat geld? Wanneer kan jy Christus uittrek en jouself laat geld? Nooit nie. Dit kan nie met passie wees nie, natuurlik moet ons mekaar beskerm, maar jylle weet precies waarvan ek praat. Dis daai wanneer jy sê, ek het nou genoeg gehad. Here, jy was my Here tot nou toe, maar nou gaan ek dit bietjie uittrek. Nou wil ek net 'n bietjie kies. Ek wil net self vergeld. En dis ons partykeer optree. Die teks het ook kenmerke van volwassenheid. In vers 11, waar daar nie Griek en Jood, besnede en onbesnedene, barbaar, skif, slaaf en vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Weet jylle wat doen daai vers? Daai vers maak die speelveld gelyk. In die kerk maak het nie saak
van waar af jy kom, wie jy is, wat jou beroep, wat jou posisie, of wat ook al jy is nie. In die kerk is die burgemeester en die petroljoggie gelyk. Daai vers maak alles gelyk in die kerk, want Christus is alles en in almal. So geestelike volwassenheid is, jy kan selfs die ingenieur wees, jy kan selfs, die ingenieur is nie goeie voorbeeld, ons het ingenieurs, net te dink ek pik op hulle. Jy kan selfs die dokter of die prokureur of wat ook al wees, en die, jy kan die kerk skoon maak. En die ou wat regtig daar buite, nie die ou daar buite karre oppas, kan die ouderling wees na wie jy opkyk. Want Christus maak ons allemaal gelyk. Jy het geen status bo iemand anders in die kerk van die Here nie. Vers 12. Beklee julle dan as uitverkorenes van God. So hier is wat jy moet aantrek, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Jy kan nie kies met wie jy Jesus wil deel nie. Jy kan nie kies vir wie jy Jesus wil wys nie. Dan is jy geestelik kinderagtig. Dan is jy geestelik onvolwasse. God wys vir ons dat daardie ding is nie eens optioneel nie. Vers 13 sê, verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Daai reël, dis die goue reël. Vergewe mekaar soos Jesus julle vergeef het. Help my net, hoeveel het Jesus jou vergewe? Wie het al ooit meer teen jou gesondig as wat jy teen Jesus gesondig het? Niemand nie. So daai is nie 'n keuse, jy kan kies wie jy wil vergewe nie. Jy kan ook nie sê ek sal jou vergewe, maar ek gaan nie meer, ek wil nie meer saam met jou wees nie. Kan jy nou dink as Jesus dit vir jou sê, ek sal jou vergewe, maar ek gaan nie meer so naby aan jou wees nie. Sal dit vir julle reg wees? Nee, en dis nie wat Jesus doen nie. Vergewe mekaar soos Christus julle vergewe. Vers 14, en beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Daai liefde is die liefde wat nie gekoppel is aan die waarde van die persoon nie. Dis die liefde wat Christus vir jou het. Dis wat daai liefde is. En weet julle waaraan dink ek? Dit het my nou gehelp. Daai term in Handelinge, het julle al in Handelinge raak gelees en die gelowiges is vir die eerste keer Christene genoem. Het julle daai term al ooit raak gelees? Ek en julle, as ons 'n blokkie moet invul, wat is jou geloof, dan tik ons in Christen. Weet julle dat daai term was 'n beeld gewees, was 'n woord gewees, omdat die mense soos Jesus gelewe het? Dit was eintlik 'n skeldwoord gewees, dit was eintlik 'n belediging. Hierdie mense lewe soos hierdie Jesus persoon. Vandag gebruik ons daai term as 'n algemene term vir as jy in die kerk groot word, dan is jy 'n Christen, of as jy genoeg van die Bybel weet, is jy 'n Christen. Dis nie wat die term Christen oorspronklik beteken het nie. Die term Christen het beteken, ek lewe soos Jesus lewe. So nou is die vraag, is dit waar ek is? Ek sê nie ons is volmaak nie, maar is dit die rigting waarin ons groei? Ons lewe al hoe meer soos wat Christus gelewe het. So hier is die vraag, hoe tree jy op wanneer jy ontevrede is? Smakelik by die kerk, ek en julle het vandag ons baadjies aan en hemde en netjies aangetrek en ons is vriendelik met allemaal, ons groet mekaar. Hoe tree jy op die week, wanneer jy te nagekom word? Hoe tree jy op wanneer jy seer kry of wanneer mense teen jou is? Wat doen jy om Jesus vir ander mense te wys? Of wys jy die ou persoon? Gaan ek vir hom die ou Jannie wys of gaan ek vir hom wys wie Jesus is? Matteus 5 byvoorbeeld, blaai gaan na Matteus 5 toe. Ek nog net so een gedeelte vir julle lees. En ek het hierdie week regtig dit my gebed gemaak, dat ons meer van Jesus in mekaar kan sien, en dat mense meer van Jesus in my kan sien. In Matteus 5, leer Jesus vir ons dit, vers 21 tot 24. Vers 21 sê, julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslaan nie, maar elkeen wat doodslaan moet verantwoording doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg. En elkeen wat vir sy broeder sê raka, moet verantwoording doen voor die groot raad. En elkeen wat sê jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. As jy dan jou gawe na die altaar bring, en dit jou daar byval dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gawe daar voor die altaar bly, en gaan versoen jou eers met jou broeder, en kom dan en bring jou gawe. Wees gou goedgesind teenoor jou teëpartij, en dan gaan die teks so aan.
Geestelike volwassenheid is nie om Sondag in die kerk te kom sit en Bybel te lees en te bid en te sing nie. Geestelike volwassenheid is om Jesus onder mekaar uit te lewe en die voorbeeld van Christus te volg. Dit is vir Christus belangrik dat ek en julle hom vir mekaar wys. En ek wil vanoggend dit met julle deel uit my hart uit. Ek onderneem, is my gebed vir myself en ek onderneem om getrou vir julle te bid dat ons onder mekaar, dat ons van mense daar buiten kan sê, hoorie, as jy Jesus beter wil leer kyk, gaan kyk na Aldrit se lewe, gaan kyk na Mike se lewe, gaan kyk na so en so se lewe, dat wanneer ek moedeloos is en ek wonder maar waar is Jesus, dan kyk ek na die lederrol van hierdie gemeente en ek sê, daar sien ek Christus raak. Want die liggaam, die kerk is die liggaam van Christus en lewe dit uit met hom as die hoof. En ek wil julle regtig uitdaag. Kom ons wees net eerlik met mekaar en sê, weet julle wat? Ons regverdig onsself nie. Sê nie, ons verkeerde optrede is reg nie. Ons bely dit. En dan sê ons maar, bid vir my so dat ek meer soos Jesus kan word. Beklee julle self dan met Jesus Christus. Kolossense sê, na die beeld van sy skepper. Ek en julle moet vir die wêreld God wys. Dis hoe eenvoudig en hoe prakties die evangelie is. Dis nie altyd met woorde nie. Wys vir hulle God en hoe jy dit uitleef, omdat jy na sy beeld geskaap is. En dat die Here ons met dit sal help. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, ons weet, dit is hoekom die vroeë kerk 'n verskil gemaak het. Hulle is Christene genoem, want hulle het soos Christus gelewe. Ons lees dit in die geskiedenis, waar mense sê, hierdie gelowiges, hierdie Christene, is anders as die res van die wêreld. En ons bid dat U vir ons sal help. Vergewe ons, ons tekortkominge, vergewe ons, waar ons nog die ou self laat skyn, die ou self wil laat vergeld, en help ons om ons self te vergeet, ons self te verloon, en help ons om Christus vir mekaar te wys. Ek bid dat die jong mense mekaar sal help. Ek bid dat die ouer mense mekaar sal help, dat die ouer mense vir die jonger mense 'n voorbeeld sal wees, en dat ons sal opgroei ook in geestelike volwassenheid. Dat die ervaring en die kennis wat ons het, dat dit sal oorgaan in vrug, dat ons met ons koppe en ons harte sal leer, dat ons sal leef wat ons weet. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.